Ons is vandag hierso by die Garden of Remembrance en ons is saam met Glenn de Pre, Keith McPherson en Dion Hill. En hulle gaan vir ons 'n bietjie vertel oor wat hier gebeur het. Hier was redelik vandalisme hierdie week. So ons gaan 'n bietjie kyk wat gaan hier so aan en just trying to create awareness for the general public. Dion, kan jy ons 'n bietjie vertel wat gaan hier so aan? Ek sien hier is 'n redelike gemors aan die gang. Ja, wat gebeur het is ek is op Sondag aand so omtrent so 6:00 is ek gebel deur mense van die publiek. En hulle het vir my gesê dat is hierso skade hierso by die Garden of Remembrance. Ek het toe hiernatoe gekom en ek het hulle het my dadelik gewys wat het hier gebeur hier binne hierdie gedeelte waar ons nou staan hierso. Soos dit nou lyk hierso, behalwe dit afgebreek was hierso, het iemand, hier was 'n klomp bierbottels en goed wat nie bierbottels nie, kasel light blikkies en goed wat hier gelê het. Hier was plastiek sakke en goed hierso was. So hier was 'n gedrinkry gewees hierso by hierdie area waar ons nou staan hierso. Ek het ook terwyl ek hierso was die 3 voertuie met mense wat hierso geparkeer was wat ook besig was om te drink en sulke goede. En ja, hierdie is 'n baie hartseer storie vir ons. Omdat ek deel is van die mofs en ons het dit op ons geneem dat ons hierdie die hele plek wat hierso is, nie net hierdie gedeelte waar ons nou staan is nie, neem ons onder ons hande om dit te protect, want dit gaan daaroor. Dit gaan oor ons geskiedenis. Nommer 2 gaan dit oor die toerisme wat hier na toe kom. En ons moet dit protect, want ons gaan toerisme verloor hierso op die einde van die dag en ons gaan ons history verloor. Die probleem wat ons tans het hierso is dat die grond wat ons nou op staan behoort aan die weermag. En dis eintlik hulle verantwoordelikheid om toe te sien dat al die goed protect word. En so ons hoofdoel is om vir die mense hierdie te wys vandag en sê moenie afbreek wat ons probeer regmaak nie. Ons wil dit bewaar. Ons gaan alles in ons bes doen, al behoort die grond nie aan ons nie, om dit op 'n manier te omheind. Maak nie saak met wat nie, maar dit is ons hoofdoel, want ons moet dit protect, spesifiek vir die toerisme en soos ek sê vir ons history. En dit is in kort waar dit gaan. En hierdie plek is nie 'n plek waar jy net kom en jy kom kuier en maak wat jy wil nie. Dit is 'n plek vir herdenking. Maak nie saak watter soldate en watter tyd die gesterf het nie, want dit gaan hier oor die boereoorlog, hierso basies waar ons staan vandag. Dit gaan oor die Eerste Wêreldoorlog en dan gaan dit verder aan na die res van die oorlog. So ons herdenk al daai tipe van goed. Maar die belangrikste is ons kry gaste wat hier na toe kom van oorsee af. So byvoorbeeld ons het 'n kolonel gehad, 'n kolonel French Blake van Londen af, wat na ek dink was miskien van 105 jaar later het hulle kom kyk waarvan hulle familie gesterf het tydens die oorlog. En hy het 'n krans kom lê namens die militêre eenheid Buffs in Londen wat baie spesiaal was vir ons, want met ander woorde, die oorseese mense stel belang wat het met hulle geskiedenis gebeur en dis hier waar ons nou staan. En dit is hier waar ons dit herdenk en dit moet bewaar word. Dit is in kort van my kant af van, sal ek maar sê, van die mofs organisasie af, waar ons probeer om hele plek te protect namens die publiek. Dion, net een vraag. Jy sê hier was 3 voertuie hier gewees, Sondag aand. Dis korrek, ja. Het julle hulle gekonfronteer? Het julle vir hulle gevra wat gaan aan? Ek het die SAPS gebel en vir hulle gevra om uit te kom hiernatoe, om die mense te kom ondervra, want dit was half donker en dit was 'n klomp mense gewees, so ek kon hulle nie self nader nie. Ek wou nie dit vat nie, want die mense was onder die invloed en enigiets kon gebeur. So ek wou nie konfrontasie op daai stadium veroorsaak het nie. Wat wel toe nou gebeur het, ongelukkig die polisie was besig met ander belangrike sake volgens hulle en hulle toe nou nie uitgekom nie. Maar dis vir ons 'n concern. Goed, ek sien julle het alreeds hier skoon gemaak. Volgens die foto's sien ek hier het baie drankbottels en goed rondgelê. Was dit maar net die drankbottels, het hulle hier gebraai? Wat is die algemene ding wat hier gebeur hier binnekant? Ek hoor daar was al voorheen nie gebraai gewees, Glenn. Hier het hulle braaivleis gemaak hierso. Hulle vleis hier gesny op hierdie memorials hierso en aan die kant ook. En alles moet skoongemaak word. So 30 jaar in die mos en ons kyk na die gedenktuin hierso en dan later jare het ek nou ook hierdie oorgeneem by die Commonwealth War Graves om hier plek ook skoon te hou. En dis baie hartseer dat die mense hierdie plek nie so verwaarloos. Maar ons sal dit in stand hou. Ons sal bly in stand hou.
What can you tell me about the history of this specific Garden of Remembrance here in Barberton? Where we're standing now is the Boer War Memorial, where the British soldiers that died in the war, they were buried, and their memorial was put up over here. The Garden of Remembrance, the actual Garden of Remembrance, is the Second World War, where they did all their training here. These plinths that you see here, some of them are original. The others have been collected out of the bush and reassembled here in the Garden of Remembrance. Myself and Karel Botha, also a moth, they have broken these crosses before, and you can actually see where we've actually repaired them before, where they were broken. But this time it's worse. These are the old marks here, the old cracks that we've actually repaired the stuff. Some of these are still old marks from where they kicked these things down. Maybe it's kids, maybe it's grown-ups. We don't know who did this. But I hope this will enlighten them that this doesn't occur again. And they also look after the heritage of Barberton. What do you think is the solution to this? Apart now from creating awareness like we're doing now, what else do you think needs to happen in order for this thing to stop? We cannot really close this place off and not make it available to public. Public has to come here. There's people from all over the world that visit this place due to their grandfather or uncles or that fought in the Second World War. They come and actually see this. We had an incident the other day that people from Ireland came here looking for their grandfather's grave. And Edwin Sturgeon was also at the time showing people from Cape Town. And they wanted to know where their grandfather was buried. And he said, Edwin Sturgeon said, it won't be buried here. He would be buried in Nelspruit. He was a judge in Barberton. But they did come here. They came here because just to find what happened, or information. Let's put it this way: information is the main thing. And any one of us from the Moss are available to come and accompany them. Accompany anybody or show them around Barberton. Okay, but now I hear what you're saying, that it's got to be accessible to the general public. But don't you think the way things are going now with all this vandalism, that's the route that you'll have to take in the end, that someone needs to come collect the keys somewhere from you guys? Just, get the place closed up. I understand the accessibility thing, but if this doesn't stop, isn't that the way to go then? That could be the way to go, that this place gets unlocked at 8 o'clock in the morning and closed at 5 o'clock in the afternoon. But Ancient, I don't think we must go that way. We don't want to go that way. We want to make it accessible to the public. But we don't want this happening. So Keith, what do you think? What should happen? I don't know. As I say, we are members of the Lone Tree Shallow, and on a regular basis we come and look after this place. We clean it, and it's hard work. And it's on your own time? On our own time, our own costs. But we enjoy what we're doing as a sign of respect for these courageous soldiers that have passed on. And that's what we want to get across to these people that are breaking down our heritage that we have here. As I think we have mentioned it already, is that this park here is a park of respect of the fallen soldiers, and not a park for recreation. There shouldn't be any recreation allowed here. Don't you guys think all this will not stop maybe totally, but it will be less when the schools get involved? These kids, you have never been here before, have you? You've never been here. And they are grade 7s in Barberton. They don't even know what this place is about. They don't know anything about this place. Don't you think, because, this is an assumption, but I think it's more likely to be youth that is participating in this. Don't you think if all the schools in Barberton, Mjindini, everyone, if from time to time they make a point of bringing the kids here, going through all the graves, the memorials, and telling them about the history, because
Otherwise, they're just not going to know what this is all about. Public. Die ou bakoone is nog steeds hier waar hulle brood gebak het. Yes. Okay, dit is hier. So hier is ons baie geskiedenis op die gestuk wat ons lê hierso. En soos ek sê, die foto's en goed is daar, die geskiedenis is daar. Maar ek ondervind dat selfs die breë publiek van Barberton weet nie regtig wat het met die militêre geskiedenis hier aangaan nie. Want sodra as wat jy 'n bietjie research begin doen, dan kom jy agter maar die mense weet nie. En nou dat ek hulle begin wys, nou begin die mense belangstel. En veral onder ons swart gemeenskap, want dit is baie belangrik. Ek het so 'n jaar terug 'n foto gekry van 'n swart man wat hier opgelei is in Barberton. Ons is besig met sy history, want dit is belangrik. Ons wil dit graag plaas hierso. Dis net jammer dat dit is baie moeilik om in die history in te gaan, of die geskiedenis in te gaan, om al die goede te kry. En daar is van hulle se oupas in Swan wat wel hier opgelei was, wat sit met die geskiedenis, maar ons word nie approached nie, want ons weet nie wie hulle is nie. En hulle weet nie wie julle is nie. Hulle weet nie wie ons nie. Ja, nou wel, ons het nou al 'n paar keer met verskillende met die media al gepraat daaroor en verskillende ander organisasies om dit aware te maak. Dat asseblief ons soek daai geskiedenis, want ons wil graag die historiese geskiedenis van die militêre eenheid militêre eenhede en Barberton wil ons vir die mense wys. Want dit is belangrik. Dis eintlik baie groot. As jy vat na alles wat die mense kom kyk op Barberton, die goud en jou geologiese gesteentes. Maar min mense weet regtig hoe groot is die militêre geskiedenis. Ek meen van 1939 tot 1945 was die soldate hier opgelei. Adjutant Maseko. Ja. Okay, ons is nou hierso gou besig om footage te maak. Wat dink jy van hierdie wat hier aangaan? Wat is jou gevoel? Nee man, my hart is baie seer om hier so te sien. Ek het saam met die kolonel gepraat en die kolonel vir my gesê die mense het hier so gepreek. En toen hulle sien die kar en dan kom kyk wat gaan aan hier so. Wat dink jy gaan hulle moet doen om hierdie probleem op te los? Want soos hulle vir my sê, hulle kan dit nie regtig toemaak nie. Dit moet accessible wees vir die publiek. Dink jy hulle moet toespan? Wat is jou gevoel? Want dit is 'n ongoing thing, né? Dit gaan nou al 'n hele ruk aan. Ja, ek dink maar as ons doen patrollie saam met die army. En die omheiningset, hulle sê ons sal nie regkom as die omheiningset nie. Is daar 'n kans dat hulle dalk 'n army ou hierso kan station wat hierso kan oppas, of is daar nie 'n kans vir dit nie? Die probleem is Want die polisie is baie besig met die probleem is dis 'n reservefors hierso en die ouens wat opgeroep hang af die geld wat hulle het om al die ouens te betaal. Okay. So op hierdie stadium weet ek hulle roep ouens op net vir die belangrike goede. Daar's soos ek verstaan van die kolonel van die weermag af. So maar miskien as hy geapproach word en kan hy dalk 'n plan maak. Ek meen dit is after all hulle grond. So ek dink tog dat al kan hulle net 'n plan maak om een keer 'n nag hier om te ry en sulke goede op te kom kyk. Ja. Jong mense, ek dink ook so, maar ek dink as ons die bierplek patrol miskien ons sal hulle regkom. Jy dink so? Ja. Okay, baie. Is nie ou mense nie. Ja. Baie dankie. En Dion, wat wil jy vir hulle sê? Dis mense spesifiek wat dit gedoen het. Ek wil vir hulle sê, moet dit nie doen nie. Dis 'n streng boodskap van my kant af. Want wat ons hierso het, probeer ons protect vir die nageslag wat nog kom. Dit was tot nou toe protect. Vir my was dit protect tot nou toe. Ek meen, ek was 'n kind toe hierdie goed al opgesit was. En dit was protect tot nou, totdat dit gebreek is. So, dit moet protect bly. Dit is my boodskap. Moenie ons goed afbreek nie. Ons geskiedenis wat ons het. Kom ons kyk daarna, ons protect dit. Okay. I'd just like to get a message through to the guilty parties. I don't know who they are. We don't know, but they know who they are. Yes. These guys that are here, that you have broken their mementos and so forth, they gave there today for your tomorrow. And if it wasn't for those courageous soldiers, you wouldn't be here. That's a message I want to get through to them. They should be thankful and show respect. Baie dankie. Glenn? I'd just say that people must respect other people's properties. Yes. It's as easy as that. Commonwealth war graves are also shocked about what they've seen here. They'll have people here tomorrow and to help us repair all this here. And so we can get it back up and going, and if people come here, they'll see that this place is looking good again.